So, die vraag word dikwels gevra, wat se soort mens is jy? Is jy 'n wintermens of is jy 'n somermens? Hier by ons natuurlik raak dit so verskriklik warm in die somer. Grootste gedeelte van die jaar voel vir jou asof dit somer is, en dan kom die winter en dit is weer ysig koud en dit hou nie op nie. En so die keuse lê nou tussen winter en somer. Maar ek is nie een van die twee eintlik nie, ek is 'n herfsmens. Herfs is vir my in alle opsigte die beste tyd van die jaar. Dis net jammer, dis so kort. Herfs is daai tyd van die jaar dat 'n mens begin om kleure te sien en alles wat tot dusver baie groen was, hier by ons in die Karoo met die donker klippe wat so in die groen uitstaan, dit is te pragtig. Nie dat die winter nie sy eie bekoring het nie, maar die herfs is baie, baie besonder met hierdie oranje en geel en rooi wat tussenin deurkom en wat die hele wêreld uitlik versier. Maar daar is ook ietsie hartseer verbonde aan die herfs. Dit is 'n tyd van verandering, 'n tyd van veroudering, 'n tyd wat ons besef dat al die heerlikheid wat ons in die somer ervaar het, veral wanneer dit gereën het, dat dit besig is om verby te gaan. En niemand het dit so goed verwoord soos die digter N.P. van Wyk Louw in sy gedig Vroeg Herfs nie. Die jaar word ryp in goue akkerblare, in wingerd wat verbruin, en witter lug wat daglank van die nuwe wind en klare son deurspoel word. Elke blom word vrug, tot selfs die traagstes, en die eerste blare val so stil weg in die rookvalbos en laan, dat die takke van die lang populiere al teen elke ligte môre witter staan. O Heer, laat hierdie dae heilig word. Laat alles val wat pronk en sieraad was, of enkel jeug, en ver was van die pyn. Laat ryp word, Heer. Laat u wind waai, laat stort my waan, tot al die hoogheid eindelik vas en nakend uit my teerder jeug verskyn. So wanneer ons in die herfs ingaan, met al sy skoonheid en met al die hartseer wat ook daarmee geïmpliseer word, die hartseer van ouderdom, dit wat baie van ons ouer mense ervaar, dat hulle gestroop word van die jeugdigheid wat hulle eers gehad het, is daar ook ietsie baie goeds in. Jy word gestroop van alle hoogmoed. Jy word gestroop van alle eie waan en al die trots van die jeug wat jy altyd met jou meegedra het, en jy kan nou uiteindelik
voor jou Skepper staan in 'n baie gunstige posisie, want die Here weerstaan die hoogmoediges en alle hoogmoed kom tot 'n val, lees ons in die boek Spreuke.